Welkom by die Weersentrum. Daar is 'n koue front op pad na Suid-Afrika toe, maar dit is nie 'n baie groot koue front nie. En vandag het ons al die hoë vlak wolke gekry wat hier oor die westelike gedeeltes van die land beweeg het, en dit is wat voor die koue front kom. Nou die koue front beweeg suid verby, bring nie vir ons enige reën in die Kaapstad omgewing nie, maar dan wel kry ons die hoogdruk agter die koue front wat dan vir ons die reën bring al langs die suidkus, ook deur die Oeverberg, en dan teen môre aand bereik die reën ook hier die Oos-London omgewing. Daar is ook 'n hoogdruk in die binneland. Dit bring vir ons baie sonskyn en ook baie droë toestande. En dit beteken lae minimum temperature, so onder vriespunt hier oor gedeeltes van die Vrystaat, Hoëveld van Mpumalanga en ook hier in die binneland van KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap. Vir KwaZulu-Natal is sonnige dag, temperature in die maksimum so rondom die middel 20s. En baie koud môreoggend soos ek genoem het, Ladysmith, Newcastle wat naby vriespunt kom. Hier oor die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap is ook onder vriespunt hier in die noordelike gedeeltes. Maar dan vir die kus, bietjie reën. Onthou, dis teen môre aand eers wanneer die hoog rig agter die koue front. Ons sien vir Oos-London 13 en 'n maksimum van 23. Oor die westelike gedeeltes het ons aan die reën vir bietjie langer deur die dag. So as ons hier kom by Port Elizabeth, 'n maksimum van 19. So ons sien ook 'n bietjie van die afkoeling en dan vir George net 16. So dit beteken die wolke is langer in die omgewing. Oudtshoorn 19, Beaufort Wes 18 grade Celsius. In die Wes-Kaap, Kaapstad, wat meer wolke in die oggend sal hê en dan beweeg die koue front weg en die wind draai suidoos, so dit klaar op. Maksimum van 19 daar, lange baan 22 en dan reën deur die Oeverberg. 'n Sonnige dag in die Noord-Kaap, 20 tot middel 20 soos ons verder noord beweeg, baie koud in die Sutherland omgewing. In die Vrystaat 'n ysige oggend, Bloemfontein onder vriespunt, Bethlehem -3, 'n maksimum van 20 daar. Dan vir Noordwes ook 'n sonnige dag, die temperatuur so tussen 20 en die middel 20s, baie koud hier in die omgewing van Vryburg. Potchefstroom bereik ook vriespunt. Vir Limpopo het ons bietjie wolke, lyk of dit hoofsaaklik in die oggend sal wees. Polokwane 21 daar vir 'n maksimum. Dan vir Mpumalanga ook ysig op die Hoëveld môreoggend, onder vriespunt hier by Standerton en maksimum temperature wat net so rondom 20 grade Celsius is. Vir Gauteng, Johannesburg 20, Pretoria 22 en kyk vir 'n vereniging wat ook onder vriespunt daal. Namibië môre die suidelike gedeeltes middel 20, maar ons kry so 'n bietjie afkoeling in die omgewing. Wind ook bereik net 22. Is nog 'n koue oggend. En dan in die noorde sien ons ook die temperatuur wat so 'n bietjie daal. Grootfontein 24, so ook vir Otjiwarongo. Die wind is taamlik lig oor meeste van Suid-Afrika. Ons sien hier by Oos-London 'n 40 km/h suidweste wind, Port Elizabeth 30 km/h. Woensdag geen reën oor Suid-Afrika nie. Ons sien die temperatuur wat herstel langs die suidkus, George 24 en dan eintlik vir Donderdag het ons 'n koue front en dit bring vir ons reën in Kaapstad. Dis al van my af. Totsiens.